Kom ons lees vanoggend saam, broeders en susters, uit Romeine 15. Romeine 15, ons lees vanaf vers 1 tot 13. Romeine 15, vanaf vers 1 tot 13. Op ons wat sterk is in die geloof, rus die verpligting om die swakhede te verdra van die wat nie sterk is nie. Ons moet nie aan onszelf dink nie. Elkeen van ons moet aan ons naaste dink en wat vir hom goed is en wat hom in die geloof kan opbou. Christus het immers ook nie aan homself gedink nie, inteendeel. Dit was met hom soos daar geskrywe staan. Die beledigings waarmee mense u beledig, het op my neergekom. Alles wat vooraf van die skrif opgeteken is, is toch opgeteken om ons te leer, sodat ons deur die standvastigheid en bemoediging wat die skrif ons gee, vol hoop kan wees. En mag God, die bron van alle standvastigheid en bemoediging, mag hy gee dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Dan kan julle allemaal eensgesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Aanvaar mekaar dan soos Christus julle ook aanvaar het, tot eer van God. Ek bedoel dit, Christus het gekom om in belang van die Jode 'n dienaar te word. Hy moes vir hulle die waarheid van God bevestig deur die beloftes wat die voorvaders ontvang het waar te maak. Hy het ook gekom sodat die ander nasies God oor sy ontferming sou verheerlik, soos daar geskrywe staan. Daarom sal ek u loof voor die nasies en tot eer van u naam sal ek 'n psalm, 'n lofpsalm sing. En elders lui dit, verbly julle ander nasies saam met sy volk en prys die Here alle nasies, loof hom alle volke. En Jesaja sê ook, Jesaja sal 'n nakomeling hê en hy sal opstaan om die nasies te regeer. Op hom sal die nasies hulle hoop vestig. Mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Ons teksverse, broeders en susters, is vers 5 en 6. Mag God die bron van alle standvastigheid en bemoediging gee, dat julle eensgesind onder mekaar sal wees, soos Christus Jesus dit wil hê. Dan kan julle allemaal eensgesind uit een mond lof toebring aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus. Nou, liewe broeders en susters en kinders, gelowiges dink nie oor alle sake altyd presies dieselfde nie. Ek dink dis vir ons baie duidelik. Ook by ons is dit so. Ons dink nie oor alles presies dieselfde nie. Weet jy, so was dit ook in die gemeente van Rome. Het 'n gemeente wat bestaan uit 'n groep Christene met 'n baie sterk Joodse agtergrond en aan die ander kant met 'n groep Christene wat uit die rou heidendom gekom het. Is dit heel verstaanbaar dat daar in 'n gemeente soos Rome ook verskillende sienings oor bepaalde sake was. Hulle het byvoorbeeld verskil oor die noodsaaklikheid om die Sabbat
of dan sekere feestdae te moet hou. Hulle het verskil daaroor. Maar een van die grootste verskille tussen hulle was oor wat 'n Christen mag eet en nie mag eet nie. So dit is een van die grootste verskille tussen hulle. Kom ek verduidelik. Het jy die meeste vleis wat mense destyds gaan koop en geëet het, was afkomstig uit afgodstempels, waar daar die vleis eers aan 'n bepaalde afgod geoffer is. En van hierdie Christene, en hulle het allemaal werkelijk hulle geloof ernstig opgeneem, van hulle het gesê, nee, joh, ons kan nie van daar die vleis eet nie. Hulle het gesê, as ek van daar die vleis gaan eet, dan doen ek mee aan afgoderij. Hulle het dit beleef as in strijd met die eerste en die tweede gebod van die wet van die Here. Daarom het hulle gesê, nee. Ons gaan nie daarvan eet nie. Van die ander Christen in precies dieselfde gemeente, het weer geen beswaar gehad om hierdie vleis te eet nie. Hulle het geredeneer, daar is net een God, een levende God, daar is nie ander gode nie. Hulle bestaan nie. Daarom kan ek van hierdie vleis eet. En hulle het gevoel, maar deur van daai vleis te eet, doen hulle nie mee aan afgoderij nie. Nou, elkeen van hierdie groepe in die gemeente in Rome het baie sterk gevoel, ook oor hulle bepaalde sienings. Nou, wat doen Paulus, as hy aan hulle skryf? Hy maak nie 'n geweldige groot saak, broeders en susters, van hierdie verskille nie. Ja, Paulus gee sy mening daaroor. Maar hy dryf nie hierdie verskille op die spits nie. En het gaan hier immers nie oor wesentlike dinge van die Christelike geloof nie. Maar wat doen Paulus? Hy doen 'n baie ernstige beroep op albei groepe in die gemeente om baie goed voor God rekenskap te gee van hulle bepaalde sienings. Hy sê, julle moet maar persoonlik julle baie goed verantwoord teenoor die Here. Oor jou siening wat jy huldig. En dan, broeders en susters, dan doen Paulus daarna, kan een mens sê, 'n hartroerende pleidooi by hulle, om eens gesind te wees. Hy roep albei groepe op, en dan pleit hy by hulle in die naam van die Here om eens gesind te wees. En weet jy, op verskillende maniere gaan Paulus dan daarna voort om hierdie eensgesindheid soos 'n spyker al dieper en dieper in te slaan. Hy slaan hierdie spyker al dieper en dieper in. Eensgesindheid is van wesentlike belang vir die gemeente, vir die kerk van ons Here Jesus Christus. Hy pleit by hulle om eensgesindheid. Want dit wat ons in Christus saambind is baie groter as dit waaroor ons verskil.
As Paulus ook aan die gemeente van Filippi een brief skryf, weet jy, dan skryf hy ook oor hierdie eensgesindheid. Kyk net een bykie, wat skryf hy vir hulle? Hy skryf, aangezien julle die troos in Christus ondervind het. Dan moet jy mooi na my luister. Ook in die gemeente van Filippi skryf Paulus, en dan stel hy dit so, aangezien julle die troos in Christus ondervind het, die aansporing deur die liefde, die gemeenskap deur die gees, die innige meegevoel en meeleving, dan sê hy vir hulle, maak dan nou my blydskap volkome, deur eensgesind te wees. Dan spel hy dit uit, hy sê een in liefde, een van hart, een in strewe. Hy sê, moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. Hoor jy om? En direk na hierdie woorde, dan gaan Paulus voort en dan beskryf hy in Filippense, hoe Jesus Christus hom tot in die dood toe verneder het. En dan sê hy hierdie baie belangrike woorde, is hier dieselfde gesindheid dan, met in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Ek hoop jy sien, broeders en sisters, wanneer ons werkelijk vol is van Christus in ons leven, wanneer ons werkelijk vol is van wat hy vir ons en in ons gedoen het, groei daaruit een wil tot eensgesindheid, omdat jy dan nie meer net vir jouself lewe nie. Dan groei daaruit een wonderlike soeke na eensgesindheid, dan aanvaar jy jou medegelowige, ja, al verskil hy van jou in bepaalde sienings. Jy aanvaar hom met 'n oop hart, want ook vir hom, soos vir jou, ook vir hom, het Jesus Christus sy lewe gegee. En soos wat Jesus Christus jou aanvaar het, toe jy nog 'n sondaar was, so wil jy dan ook iemand anderster aanvaar, jou medegelowige. Jy soek daarom eensgesindheid, omdat jy saam deel het aan die een groot wonderlike genade van die Here in Jesus Christus. Maar die eensgesindheid, broeders en susters, is nie dieselfde as eenvormigheid nie. Ek dink dit moet ons baie goed besef. Eensgesindheid beteken nie dat ons alles precies dieselfde doen of precies dieselfde oor alles dink nie. Ek dink is toch duidelik uit die gedeelte wat ons gelees het. Paulus praat duidelik van verskillende sieninge oor bepaalde goed in die gemeente van Rome. Maar al is daar verskille,
dan roep hy hulle op tot eensgesindheid. Eensgesindheid is, dis nie eenvormigheid nie. Om Paulus sê, het is om een in liefde te wees, een van hart, een in strewe. Een in liefde, een van hart, een in strewe. Ons moet eensgesind wees, soos wat Christus ons hoofd het wil hê. En dit, broeders en susters, is nie elke dag maklik nie. Dit vra baie harde werk van elkeen van ons. Dit vra baie gebed van elkeen van ons. Paulus sê hier baie duidelik. Jy moet nie eerste plek baie eerlik met jouself wees oor jou persoonlike sienings. Jy moet jou daaroor voor die Here baie, baie goed verantwoord. Waaruit kom jou sienings op? Kom het op uit 'n ou mens? Kom het op vanuit, ja, vanuit my selfsugtige hart? Kom het op met Godse hart. Ons moet ons sienings maar altyd weer toets aan die woord van die Here. En kom ons sê vir mekaar, broers en susters, hier pas nederigheid ons. Om fyn te kan luister na wat die Here wil. Sy selfverloning is harde werk, vra baie gebed, want het vra van ons een groot stuk selfverloning. Paulus sê, ons moet nie net aan ons eie belange dink nie, maar ook aan die van ander, en dit vra van my en jou selfverloning. Hy sê ook, niemand mag op die ander neersien, of die ander een verag. Paulus sê, dit mag nie gebeur nie, want daai ander mens, het die Here ook tot sy kind aangeneem. Wie is jy dan om te verag, of om neer te sien? Als om net so duur betaal. Paulus sê ons moet niks doen wat aanstoot gee nie, of wat mekaar tot 'n val kan bring nie. En die sê die woord van die Here roep ons op, broeders en susters, om mekaar se goeie trou en mekaar se integriteit as Christene te aanvaar. En werklik te alle tye so teenoor mekaar op te tree, wat verhoudinge nie daar onderlei nie, maar dat daai verhoudinge in werklikheid gebou word, wat ons as Christene aan mekaar bind, is baie groter, as daar die dingetjies waaroor ons van mekaar mag verskil. Die dinge waaroor ons van mekaar verskil, daaroor moet ons op 'n mooi manier met mekaar praat. Op 'n manier wat Christus eer. Ons moet mekaar te alle tye met 'n oop hart werklik aanvaar en mekaar styf vashou as kinders wat saam op pad is.
samen op pad is om ons Here te zien. Om op hierdie pad te volhard, broeders en sisters, om samen met mekaar op hierdie pad voor te gaan. Vra daarom volharding, dit vra bemoediging, dit vra aanmoediging. Weet jy, dit is hoekom Paulus van eensgesindheid in ons tekstverse letterlijk een gebedsaak maak. Het jy gehoor hoe bid hy dit eindelijk van die Here af? Hy bid dat God wat die bron van alle volharding en bemoediging is, dat hy dit sal gee in die gemeente van Rome, eensgesindheid. Een mens kan as ware sê dat Paulus hier ook op sy knieën voor die Here is, om dit ook van ons gemeente af te bid, van die kerk van die Here. Hy bid daarvoor, want hy weet, dit is nie mensenwerk nie. Hy weet, eensgesindheid, daai wonderlike eensgesindheid is uiteindelik Godse werk in ons. Dis die wonderlike werk van die Heilige Gees in mensense lewens. Daarom bid hy daarvoor. Daar moet ek en jy ook hartstochtelik daarvoor bid. So daarvoor bid dat ons lewe saam met mekaar werklik sal wys. Ons het een Here. Ons is heerlik verlos in ons Here Jesus Christus. Dat ons hele lewe sal wys. Ons staan onder 'n nuwe bestuur. Jesus Christus is ons koning en ons Here. Paulus is baie ernstig hieroor. Waarom bid hy selfs hiervoor? Hy sê, so dat julle uit een mond die lof aan God kan bring. So dat julle uit een mond die lof aan die Here kan bring. En is dit nie, broeders en susters, die hoogste doel van ons lewe? Hoe wonderlik is dit dan nie? As Christene deur die krag van die Gees die klein onderlinge verskille sienswyse kan terugskuif, kan sien wat hulle werklikheid is, kleinighede in vergelyking met hierdie groot roeping wat ons het, om saam met mekaar, uit een mond en hart, ons Here te loof en te dank nie. Wonderlik is dit dan nie, as gelowige steeds mekaar se hande kan vat. Ondanks kleiner verskille, steeds mekaar se hande kan vat, met een mond die lof van die Here verkondig. Paulus se gebed is dat God juist hier die genade aan sy kerk sal gee. Sy gebed ook vir ons gemeente, ons buurgemeente, ons kerkverband, soek sy gebed vir Bellville Oos as die bruidsgemeente van Jesus Christus.
Bid jy ook hiervoor? Werk jy ook hiervoor? Dis waartoe die Here ons roep. Amen. Onze hemelse Vader, die kerk is die wonder van U genade. Hierdie gemeente is een wonder van U liefde en U genade oor ons. Ons deel wees daarvan. Is die wonder van U genade aan een mens soos ons. Is deur U wonderlijke werk, deur die krachtige werk van die Geest, dat U uiteenlopende mense tot die eenheid saam bind in dit in ons Here Jesus Christus. Vader, maak ons elkeen voller en voller van ons Here Jesus Christus. Zodat ons ook in eensgesindheid saam sal lewe. Saam gefokus sal bly op ons aanbidding en diens aan U. Bewaar ons daarvan en help ons nie vast te val in klein dingetjies nie. Steeds mekaar sy hande vast te grypen, in blydskap en vreugde om saam met mekaar voor U te kan kom en aanbidding en verheerliking van U naam. Wil U dit in ons werk? Mag daar tussen ons wonderlike eensgesindheid wees. Almal saamgerig gefokus die verheerliking van U, ons God. Ons vra dit uit die diepte van ons hart. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen.